Welkom. Vandag wil ek met jou praat oor hoe kan jy die resultate kry wat jy verdien vir wiskunde. En die geheim hier is om, and the secret to getting ahead is just getting started. Reg, so ek gaan vandag vir jou in 4 stappe vertel, 4 punte vertel. Hoe kan jy net getting started, hoe om te begin sodat jy kan voorkom, sodat jy die resultate kan kry wat jy verdien. Die eerste ding is, jy weet mos waartoe jy in staat is. So gaan stel vir jou doelwitte om die dinge te bereik waartoe jy wel in staat is. En as jy doelwitte stel, dink ook aan die groter prentjie. Wat wil jy gaan doen na skool? En stel ook dit in gedagte, of hou ook dit in gedagte as jy jou doelwitte stel, dat jy moet wiskundepunte kry sodat jy ook jou groter drome kan laat waar word. En dan onthou ook, a goal is a dream with a deadline. So stel ook vir jouself tydsbeperkings op wanneer jy jou doelwitte opstel. Die tweede ding wat jy moet gaan doen is kry 'n aksieplan. Moenie uitstel nie, begin vandag en stel vir jou 'n aksieplan op. Wat is die dinge wat ek gaan doen sodat ek my drome kan bereik? En dan, as jy nou dit gedoen het, die derde ding is, kry vir jou ondersteuning. Goed. En of dit nou is, jy kry 'n studiegroepie van jou vriende bymekaar sodat julle saam swat en mekaar lekker motiveer. En of jy nou vir jou ouers gaan vra, ondersteun my asseblief. Motiveer my asseblief laat ek by my aksieplan, by my doelwitte hou sodat ek kan presteer en die resultate kan kry wat ek wil hê. En dan die laaste stap, nommer 4, is voer dan die aksie uit. Jy het nou doelwitte. Jy het nou 'n aksieplan wat jy gaan volg, jy het ondersteuning om jou aksieplan uit te volg en nou moet jy net begin doen. Gaan maak dinge gebeur, make things happen. En dit is al wat jy moet doen om die resultate te kry wat jy wil hê. Dink daaroor. Geniet die dag verder. Lekker dag.